Ek het nog altyd geswem en fietsry as kind. So ek het dit nog altyd gedoen. Maar of nee, eintlik geswem en hardloop, maar fietsry eers begin in 2010 toe ek op universiteit was, maar nou doen ek dit van 2017 af professioneel. En my boeties het dit gedoen. Ek het twee ouer broers, so ek het eintlik groot geword langs die swembad. En hulle het baie galas geswem. So ek dink vir my was dit maar net nog altyd die known van okay, ons doen sport. En ek dink in Christiana, in so 'n klein dorpie, het jy maar dis maar wat jy doen om besig te bly, as jy oefen. So dit is hoe ek dit nog altyd geken het en op universiteit toe het ek die tweekampgroep jy weet, gejoin daai tyd en dit is toe 'n driekamp. Toe raak dit nou driekamp. En toe sê ek net so, okay, kom ons doen ons ry net maar 'n bietjie fiets. En ja, toe is ek eintlik nou nie te sleg daarin nie. Maar ek wil nog altyd iets professioneel gedoen het. Soos even toe ek klein was, het ek die Runners World elke naweek, elke maand gelees en ek was nog altyd intens. Wil ek nog altyd geweet het. Ek het altyd ook opgestaan vir die Comrades as kind, jy weet, soos ek 9 of 10 was om die start te kyk en te kyk. Ek het nog altyd hierdie idee gehad van hoe lekker sal dit wees om iets professioneel, jy weet, sport te kan doen. Ek was laas jaar April geopereer met 'n stresfraktuur in my enkel en toe is ek beseer en toe is ek uit vir lank. En toe ek nou net wil terugkom, toe forceer ek dit nou maar bietjie soos atlete doen. En toe skeer ek nou die teenoorgestelde heup se spier van die been af. So toe moet ek nou eers weer herstel van dit af. So ek hardloop eintlik nou eers vir ja, 5 weke en nog nie pynvry nie. So ja, my afrigter het ook gesê ek moenie eintlik hierdie wedloop doen nie, maar dit is so lekker om so bietjie, as dit plaaslik is, deel te neem. So ek was net so, okay, ek gaan dit doen. Ek sal okay wees as ek dit goed doen nie, maar ek het ook wel besef Sondag ek is toe nou nie so goeie verloorder nie. Dit was nie vir my lekker nie. Onthou, ons druk die lyf heeltyd tot op daai limiet. So ons is heeltyd op daai lyn. So partykeer gaan jy 'n bietjie oor die limiet en dan breek jy hom en dan moet jy dan maar weer 'n manier vind om terug te kom. Maar ek dink net dit vat lank en geduld moet jy hê en dit is nie baie een van my baie sterk punte nie. Ek dink omdat ek weet ek het nog nie bereik wat ek wou nie. So ek weet waar ek wil wees of waar ek kan wees en dan elke keer as ek amper net daar is, dan gebeur daar ietsie, soos of die hart of ek het 'n stresfraktuur. So ek het nog hierdie verskriklike intense iets binne my wat nog daai wenne nastreef. So ek gaan nie ophou tot ek nie dit, as ek dink as jy al wêreldkampioen was en jy het al klomp wedlope gewen of iets en jy word heeltyd beseer, kan jy gaan, okay, ek dink ek het nou genoeg gedoen, maar ek is nog nie daar nie. Vir my gaan dit oor jy wil op 'n internasionale vlak soos goed doen. Soos ek wil op 'n internasionale vlak wen konstant. En jy wil nie net een wedloop wen en dan nie, so jy wil konstant goed wees en dan top 20 in die wêreld gerang word. Ja, so ek het in 2023 'n goeie jaar gehad, so toe het ek dink ek het daai jaar 10 wedlope gedoen waarvan ek 8 op die podium was en waarvan ek 6 gewen het. So dit was 'n goeie jaar en toe die jaar daarna was ek beseer. So ek dink dis nou half so, jy sien net hierdie opbou en dan word jy beseer. So jy wil eintlik net as jy 2 of 3 jaar konstant kan goed wees, dan sal dit goed wees. Maar dit, soos ek sê, dis nooit dis maar een van my goed. Ja, ek dink soos dit was vir my baie lekker. Ek het daai jaar baie goeie konstante. Ek het elke tweede of derde week deelgeneem en gewen. En dan is dit lekker, dan voel mens goed en dis waar jy wil wees en dan voel jy jy doen nou actually jou werk. So ja, nee, ek sou sê dit was lekker. So as jy nie deelneem nie, kry jy nie geld nie. En ook nou soos hierdie naweek net top 10 is betaal en ek's nou 13de, so dit was nou maar net 'n lang dag in die kantoor en ja, jy het nou maar net nie geld gemaak nie. So nou probeer jy maar weer. So nee, so alles word self gefinansier en daarom werk ek deeltliks. Jy kan nie net dit doen as atleet nie. Daar is in Europa word baie van die atlete gefinansier en hulle het soos groepe wat hulle soos help met uitgawes om, jy weet, om oorsee te travel en so aan. Maar ons het net maar net nie dit nie. So dit is, jy doen dit regtig omdat jy daarvan hou. Ja. En hoe lank wil jy dit nog doen? Tot solank die lyf dit hou. Ja, so ek dink daar is nog 'n goeie 5 of 6 jaar soos in my. As ek leer luister vir my lyf. Anders dan gaan ek meer beseer wees as wat ek kan deelneem. Ja.